Maar dit het te doen met kudu. Want ons is by die kudu's kraal. Stel asjeblief van kraal vir julle iets om te drink, want ons nogal laat kyk en is nie meer lockdown nie. Ek en my vriendelik staan altyd uitsien om julle te bedien. Baie welkom by die program.